Hier raak ek weer eens voorbij een koperketel. Met emosie in my keel en sterre 360 graden rondom my. Ek voel soos reën. Ek ontklop weer aan die deur wat my gees roep. Ek is nou meer as ooit lief vir jou stoep. My brein is nat soos die denke optou. Dood, stil. Doodstil sonder jou. Ek voel God. Ek het groot geword. Ek het mens geword. Ek is vrou. Toch in die oor van iemand met dieselfde foute het ek gevou. Ek bid vir een, dat elke druppel omhelsing sal wees. Dat ek by God gunsel vind. Binne 'n ommesientjie aan jou verbind.